hierdie Sondag op Kwela. Ons maak kennis met die legendariese Dr. Suliman van Gift of the Givers. Gesels met Leander Pienaar oor sy Dakar-avonture. Bewonder peerstryd om sy kampioen skaaphonde. Onder jou tong, en nou moet jy jou mond se lippe toemaak. Ja, sien jy, daar is 'n effen. Aitsa! En kyk hoe die beeldhouwer Angus Tyler sy meesterstukke aan mekaar messel. Dis Kwela hierdie Sondag aand 7:00 net hier op kyknet.